het hulle uitgegaan na die olyfberg. Ek wil hê dat ons mensies wat my gaan help in die nagmaal sal vorentoe kom. En dan wil ek, terwyl hulle gaan uitdeel, gaan ek vir Jan vra om vir ons om in mimiek te doen. En daarna gaan ons na wonderlike idee wil luister. Ek glo dit gaan nog die ontbod nog verder in ons diens vanmorgen. So ek vra dat ons mensies wat my help, sal julle vorentoe kom as ek wil die naam van Jesus, daar sê jy dat prachtige mense. Jy kan hier in vier kanties, maar jy kan zaak. Als tweeties. Als tweeties, daar vraag sê, daar sê. Ek wil net sê dat, ek weet donk. Ek wil heen dat jy ook sal bid vir donk vanmorgen, sê so, een kramperige keel vanmorgen, wat, sê so bietjie kouwe lig op haar gekry, en donk is vanmorgen, met groot weerstand, kijk Don blij net op diens uit, vir die 16 jaar wat ek saam op die, weet ek nie of sy een keer weg was, maar dink aan Don moet vanmorgen, terwijl jy die nachtmaal dan ontvang vanmorgen, die Heere kan ook in haar leven vanmorgen, dat Heere Jezus het in die nacht waar in die paleis die brood gedoen, het gebrek het gesê, dit is my lichaam wat vir julle gebrek is, en daarna die wijn, die Nieuwe Testament van sy bloed, wat vir ons gestort is, gebruik dit so dikwels as jylle by mekaar is. En jy kan dit ook by die huis doen, jy kan dit daar doen terwyl jy in die vakantietijd is, kan jy saam met die familie, kan jy ook die nagmaal gebruik. Is Elroy die son? Is Elroy? Elroy? Kan hy gauw vir my voeren te kom, ek wil hy bid vir die tafel. Ek het hom gesien nie. Wie moet vanmorgen bid vir die tafel? Wie het in sy hart te begeert om vir die tafel te bid vanmorgen? Ek wil ons vanmorgen met alle tradities breed, maar dat kan lees. Iemand wat moet bid vir die tafel? Jy kan nie geloof, een in die kerk sal bid. Kom eens. Heere, as ons die nachtmaal neem, dit is as gevolg van u dat ons gedagte het gestaan doen, dat ons elkeen in ons hart, diep in ons hart kyk, waar ons verkeerd is, voor ons die nachtmaal neem, so dat u ons gaan vergeven, my Vader, en Heere, dat ons met gemeenskap elke oggend kan opstaan in die naam kan loop en prys. Seën ons Heere deur hierdie dag, seën ons deur hierdie feestyd wat voor lê, deur hierdie reis van die jaar, en ek vraag vir gezondheid met onder die een en elke persoon in die moorde, vir hulle families, vir vriende, vir collega's, my Vader. Red ons, my Vader, uit die verderf uit, uit die dode uit, my Heer, dat ons een lig kan wees vir u, my Vader, nie vir ons self nie. It's not because of us, Lord, it is because of what you've done. May your name be glorified, Heer, every single day in our lives, through our lives. Let us be the light that you want us to be. I pray this all in Jesus' name that your will be done on earth as it is in heaven. Amen. Ons gaan, Jan, jy kan maar voor het kom terwijl hulle ideel gaan, Jan, vir ons daar die romiek doen. My sister, jy kan vir ons daar, ek dink,
Thank you.
Jy kan saam met my staan. Heer, dat is teken vanmorgen van die lichaam wat vir my verbreksel is. Heer, ek hier die nachtmaal vanmorgen en ek bid vir siel, gees en lichaam vir volmaakte herstel vir mense wat seer en stikkend is vanmorgen. En jy kan dit doen in die oomblik. Ek wil hier nou geloof in die Heer. Geloof maak met God in die oomblik. Goed wat jare gebeur kan verander, kan vernieuwe, kan herstel, want hy is God, hy is God. Neem dit saam met my geloof vanmorgen. Ek bid nou vir elke mens wat siek is, wat ons maar weet, wat jy nou aanskou, en wat aan jy roep nou. Ons moet die woord sê, deur die wonde is daar vir ons genees. Ons ontvang die geneesingswerk in ons lichaam vanmôre in die naam van Jesus. Daarna die wyn, die druiwesap, is teken van sy bloed, die bloed van Jesus, maak slawe vry. Elke oortreder maak hy rein. Ontvang sy rein lewe wat hy jou skenk vanmôre. En die wonderbare naam van jou. As niemand sy sien, ons loof verder in die diens in Jesus naam. Ek kan sê al, ek kan nie sê plek. Daar is nou, van ons die tema wat nou alweeds deel geneem is, ons het so baie oor nie, maar ons gaan heerlik ook luister na ons sonderskool, kindertjies diep kraai, diep, ek dink white walkers sê hulle, nee, so ons gaan luister na ons kleintjies wat vir ons dit gaan doen, en kom ons geniet, daarna gaan Chris toe, en klein al toe, ek hoop ek gaan dit doen, dit gaan my eerste, my kleintjies eerste optrede wees, so ons vertrouw die gans al met sy baan kom, this little light of mine, dan gaan André, en Tanya vir ons somer Kersfees doen, en daarna gaan Anton en Lusol vir ons naam voor elke naam doen. Kom ons geniet hierdie vier die thema, kom ons ervaar dit nog hoe God vir ons iets wil doen vanmorgen. Welkom hoeste van vrede onder die syde kruis. Wil stemme uit die oog verlede, oor sterre velde reis. Kersfees kom, geef aan God die eer. Skenk ons die
Let your fire fall.
klomp goed is. Hy was 'n baba wat gebore was. Selfs voor dit was hy deel van die skepping en het klomp goed is gedoen. En dan het sy lewe gelewe en daar langs die see van Galilea gewandel. En hy het die brood en die visies vermeerder en hy het saam met die kinders gelag en klomp goed is gedoen. En ek dink almal van ons sien Jesus anders. Soveel mense, ons is so anders, sien ons Jesus. Want hy sien hom as die kruis, wat hy ons sien, as die baba in die wiegie. Maar die probleem is, as ons nie meer vir hom sien, as ons nou ons probleme begin raak sien. En wat ons moet doen, is ons moet net ons bietjie ons fokus verander. En in plaas van om ons probleme te sien en Jesus te sê, Here, kyk my probleme, moet ons agter gaan staan en sê, probleme, kyk nou my Jesus. En dat ons net ons fokus verander, want op die einde van die dag, Jesus is die oorwinnaar. Amen. Dis wat ons liedjie sê. Liedjie sê, Jesus is die oorwinnaar. Jesus, the word of God.
ons het so 'n bietjie ons diens is 'n bietjie anders omgelees vanmôre, maar ons vra nie verskoning daarvoor nie. Ons is dankbaar daarvoor dat die Here ook met ons is. Wie het ons besoek vir die eerste keer vanmôre? Kan ek sien? Iemand wat ons besoek vir die eerste keer? Daar is 'n mooi klomp mense, ek kan net vir hulle daar. Ek wil net daar en daar is ook 'n mooi klomp mense daar. Jy net vir hulle kan hierdie kant ook hoor. Daar's hom. Jy kan maar net vir ons baie dankie dat jy hier was. Jy kan maar net vir ons invul as jy wil. Ek gaan maar net vir jy sê dat ons bly was dat jy hier was. Goed, en dan ons mensies wat nuwe lidmate wil word, ons asseblief vra dat jy 'n vorm sal kry daar by die toonbank en dit sal invul dat ons volgende jaar weer 'n nuwe lidmate klas kan doen. Dan kry jy nuusbokse vir mense wat in nood is. As jy nog het, kan jy vir ons wat kry Sondag hier by die kerk. Asseblief, dis regtig nodig. Dan ons dienste so ver gaan voort, ons weet ons is ons maar altyd binne die hande van die regering, so ver gaan die dienste voort op Sondag. Daar gaan net, met Kersdiens gaan dit die nie Kersdag self wees, die 25ste, ons gaan die 26ste Sondag, so daar die diens gaan die 26ste wees, en dan die eerste, is die 2 januari, waar daar nou weer een Sondag is, gaan ons dan net een heerlijke nieuwejaarsdiens dan hou. Nee, so, ons wil nie vraag dat jy sal voortgaan om kerk toe te kom en kom die Here saam met ons heer. Ek en Don gaan so'n bietjie weg, ons het net so'n bietjie nodig geblaas, kan so, vergewe ons, dat ons bietjie so net bietjie kan is. Ons mensies wat vir jare hier weet, Renet Sal, Adam Miller, wat maandag vir jaar, Rora Snedler, dinsdag, Benicia Hubert, donderdag, Adel Barnard, vrijdag, en Noah Skols, wat saterdag vir jaar. Mag die Here die allemaal seën, en mag die wonderlijke jaar in die teenwoordigheid van die Here hê. Ons gaan die diens afsluit, jy kan saam met my opstaan, ons gaan die Here dankie sê vir vanmôre, en dan gaan hier die vrede van die Here, en jy moet een wonderlijke, wonderlijke kerstseisoen hê, mag die Here met jy wees, en dat jy nooit sal vergeet, die Here wat vir ons gekom het, is die grootste geskenk. Kan ek vir ons dansers vra, en ek wil niemand hier hou nie, as jy nie wil, terwyl hulle vanoggend daar dans die eerste keer, is ek nou 'n bietjie rond met julle, het jy geweet het van gebeur, dat is het restje. Ek wil hê dat hulle net weer vir ons daardie dans sal doen. Die wat wil gaan, kan gaan voor hulle begin. As jy wil bly, ek ervaar net, wanneer daardie later so afkom, hy gaan so op en dan kom hy so af. Ek wil hê dat jy vanmôre tydens daardie dans net sal sê dat jy heerlikheid oor my eer dan Heer. Ek verlang na jy, ek smag na jy, dat die heerlijke op my Heer sak. En jy weet die woord sê op een plek, hy sê, die heerlijkheid van die Heer sak neer, soos met een kleed. En ek wil hê dat jy vanmorgen sal sê, Heer, dat die kleed van heerlijkheid oor my Heer sak en my bedek, en hier die kers sy soek. Skies verspoort, terwyl die kinders in het tweede liedje opgevoer het, met hulle gesin van ons spring in die water in, en het kom duidelik in my gees in op, dat ons allemaal wat wil spring, kan spring, al denk jy, jy kan nie swem nie, en dan is jou kans om in die water in te spring, en God is daar om jou weer te dra. Daar is net ding wat allemaal moet onthou, as jy inspring, gaan jy nat. Jump in the water, jump in the water. Kom ons gaan, jy kan sit, en ons kyk dit, terwyl ons, hier die diens, en dan gaan jy uitbeweeg nadat ons die Heere seën vir die al. Kom ons bid vir mekaar.
jy sal weet, wanneer jy God eerst in jou leven stel, en wanneer jy God gaan behaag, gaan sy heerlikheid oor jou toevou. Die Heere sal jou beskerm, die Heere sal jou behoed, die Heere sal jou bewaar, en hy sal altyd vir jou God van nabij wees. Ontvang nie die seer van die Heere. Heere, ons seer hierdie kerk vanmorgen. Ek seer elke mens wat vanmorgen hier gesit het, en ek bid Heere dat hulle altyd onder die heerskappy en die heerlikheid van ons God sal wees, en dat ons nooit alleen sal wees nie, maar dat U ons sal toesluit, soos wat U vernoog in die eindse familie die ark toegesluit het, dat U ons sal toemaak achter U beskerming, dat niks of niemand na by ons sal kom wat U na by ons moet kom nie. In die wonderbare naam van Jesus bid ek dit, en die kerk van Heere sê Amen. Amen.